Die verandering van organisasiekultuur is 'n komplekse maar noodsaaklike proses wanneer bestaande waardes en praktyke nie meer met besigheidsdoelwitte ooreenstem nie. Suksesvolle kulturele verandering vereis 'n gestruktureerde benadering. Leiers moet eers die huidige kultuur assesseer en die behoefte aan verandering identifiseer. Die duidelike definisie van die verlangde kulturele veranderinge help om transformasiepogings te lei. Doeltreffende kommunikasie verseker dat werknemers die kulturele verskywing verstaan en omarm. Opleidingsprogramme en rolmodellering help om nuwe kulturele gedrag te versterk. Werknemers moet aktief betrokke wees by die veranderingsproses om inkoop aan te moedig. Deurlopende monitering en terugvoermeganismes help om die nuwe kultuur te handhaaf. Kulturele verandering vereis sterk leierskap, duidelike kommunikasie en werknemerbetrokkenheid. 'N Goed bestuurde oorgang bevorder langtermyn organisatoriese sukses.